Goeiedag Doksterdag Wonderboom, dit is voor mij so lekker om met julle te kan kuier vanochtend rondom ons familie nuus. Nou, ons familie nuus het gewoonlik baie inligting, maar dit is nie inligting vir somme net nie. Dis plekke waar ek weet, jy kan betrokken raak en jou bediening uitleef. Eerstens, sou jy gesien het die laaste ruk het ons diens opgedeel en jy kan die boodskap op 'n aparte video kyk en jy kan ook die aanbidding op 'n aparte video kyk en dan is ons familie nuus ook hierdie video wat jy nou tans kyk. Maar ons gaan het so klein bietjie verander aan die worship se kant. Ons gaan in plaas van om elke Sondag helemaal een nieuwe worship neer te sit en vier songs daarso te sit wat jy kan luister, gaan ons 'n maandelikse worship aand hou wat alles gaan draai rondom net aanbidding. En hierdie eerste ene gebeur op die 30ste Augustus, die aand. En ek nooi jou daartoe. Dit gaan aanlyn gebeur en al die fynere details sal ons jou meer van vertel hoe nader ons aan daai tyd is. Die manier hoe ons na ons kinders te bedien het effens verander. Aan die begin van lockdown was het op Zoom, maar ons het dit verwyder. Maar jy kan weet dat die verskillende ouderdomsgroepe van graad 1 tot graad 5 en dan graad 6 en 7 is, het afsonderlike video op YouTube beskikbaar elke sondagoggend. Die skakels tot hierdie YouTube video's kan op Facebook gekry word op ons Facebookblad of jy kan net direk gaan op ons YouTube kanaal en die video's daar kry. Ek nooi jou uit om jou kind aan te moedig om hierdie video's te kyk. Jy is 'n tiener en jy wonder soms, hoor ek die Here se stem? Ek weet toe ek 'n tiener was, het ek hierdie vraag baie gevra en selfs nou nog sit 'n mens baie keer met hierdie gedagte. Maar Adam gaan met jou hierdie deel. Hoor hierdie Here se stem? Sondag is die video ook op YouTube beskikbaar. So as jy een van die tieners is met hierdie vraag, nooi mense, nooi jou vriende, kom join ons en kom ontdek hoe jy die stem van die Here kan hoor. Elke sondagaand het ons 'n diens op Zoom. Maar ons rekord ook daai diens en dit kan dan later deur die week op YouTube op 'n maandagoggend om presies te wees beskikbaar wees. Maar vanaand gaan ons praat oor autopilot. Wat beteken dit om op autopilot te wees? En vind jy dalk jouself waar jy partykeer net dag vir dag nou maar net deur die ritmes gaan sonder om te dink oor waarmee ons besig is? Want die woord sê ons moet mindful wees. Ons moet in die oomblik wees. Kom join ons vanaand 6:00 op Zoom waar ons praat oor hierdie amazing topic. As jy in matriek is en jy is nog nie seker wat jy volgende jaar wil doen nie, of jy weet wat jy wil doen, maar jy weet daar's 'n bietjie belegging wat eers in jou eie lewe moet gebeur, dan wil ek jou voorstel aan Metamorfo. Dis nie 'n gap jaar nie, dit is 'n jaar van ontwikkeling. Kyk na hierdie video. So God led him outside and said, gaze at the stars and look at them. Count them. So many will your descendants be, for as many as the stars in the sky and the sand grains on the earth. So many are my plans and my thoughts over you. For I did not give you a spirit of fear, but of love, of power, and a sober mind. Now go. Were fearfully and wonderfully made into the image of God. Come with us and we'll take you on a journey that will change your life. Discover the dreams and the plans God had made for your future. Build your foundation strong. Test your character and stretch your potential into the glory of God. Life is short. We don't have time to waste. So as not and unleash the talents and the gifts God had put inside you to build His kingdom on earth. For you are the light and the salt to the world. The world needs you. En dan gaan ek oorgee aan Derek wat vir ons gaan vertel wat ons by Doksterdag Wonderboom in die laaste paar maande gedoen het. Baie dankie Reinhard. Dis weer eens my voorreg om vanoggend vir julle terugvoer te gee oor wat ons as Doksterdag Wonderboom in die gemeenskap doen, maar voor ons daarby uitkom, wil ek net dankie sê, wil ons as span net dankie sê aan elke persoon wat getrou finansieel bydra in hierdie tyd vir die gemeente. Dit stel ons regtig in staat om in hierdie tydperk as kerk uit te gaan en in die gemeenskap te gaan bedien. Die Mossieboksbreek, soos ek laasweek genoem het, het regtig op spoed gekom die afgelope tyd. Dit stel ons in staat om mense te bereik wat voorheen nie in 'n kerk kan kom nie of nie deel is van 'n gemeente nie,
kan ons als kerk naar hulle toe kom en sê, kom ons voorzien aan jou behoeftes wat je het aan kos, maar hier is een geleentheid voor jou om ook betrokken te raken in die koninkryk van, wat God op je aarde geplaas het, in die koninkryk van Jesus Christus en in Doxadeo. En dan die volgende ding wat ek julle woord dankie wil sê is die manier dat ons kan betrokken raak in die skole. Ons weet hier is een baie onzekere tijd vir die skole. Gaan die kinders school toe gaan, gaan hulle nie te school toe gaan nie. Wat is die gevare wat die kinders het wanneer hulle school toe kom en ook vir onderwijsers. En ons kon rarig een beetje inspraak van een koninkryks aspect of een koninkryk reflektering kon ons rarig inspraak gehad het by die onderwijsers. En ons het na Hoërskool Overkruin, Hoërskool Montana, Hoërskool Wonderboom en Laerskool Wonderboom toe gegaan en ons het vir hulle hag en een mak gegeen, een bietjie saam met die ouwens gepraat en die onderwijsers gepraat en regtig inspraak in hulle lewe gehad deur so 'n aksie te kon doen. En daarvoor wil ons vir elkeen van julle sê, Doxadeo gemeente Wonderboom, baie dankie. En dit was ons familienuus in 'n netedop. As jy wil bydra tot die droom van Doxadeo op hierdie oomblik, wil ek jou aanmoedig om of van hierdie snapscan kode gebruik te maak, of jy kan op ons webtuiste gaan kyk onder die G-deel en jy kan kyk wat ons bankrekeningnommer daar is. By voorbaat dank ek elkeen van julle wat tot dusver ingekoop het in die droom en het moontlik maak dat ons hierdie stad kan transformeer in 'n plek waar God regeer. Tot volgende week.